Onthou altyd dat jou redding nie net vir jou is nie. Dit is sodat ander Christus in jou kan sien. Paulus, die man wat die kerk wou vernietig, word die man wat die evangelie verkondig. En hoe eindig sy storie? En hulle het God in my verheerlik. Hulle was nie beïndruk met Paulus nie, maar met God. God het iets gedoen wat niemand kon mis nie. Wanneer God jou lewe aanraak, word jou lewe die preek. Met ander woorde, jy word 'n Bybel vir ander mense. Nie jou prestasies nie, maar sy krag en wysheid wat nou in jou is. Die hemel werk so, daar is blydskap voor die engele oor een sondaar wat hom bekeer. As God verander, dan vier die hemel fees. En dis die geheim, Galasiërs 2 vers 20. Ek is saam met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar dit is nou Christus wat in my leef. Dis hoekom mense God in jou kan sien. Nie omdat jy perfek is nie, maar omdat Christus in jou woon en deur jou leef.